sono ti sia solo, sono diretto van zijn troon. En al is die man, en die eerlijkheid en kracht, en al is die eer, en die lof van die regeer, die regeer. Ik wil Ek groet u vanmorgen met een blije hart en met de weten dat God is met ons. En in oomblikke soos hierdie waar die winter ook nou begin om sy klauwe en alles in te slaan, en die warm baaikies en die dik jasse word nou uitgehaal, en ja, nou kom die tyd vir pannekoek en sop en al die lekker winterskosse, een nieuwe tydperk, een nieuwe fase in ons leven. Maar toch wil ik vandaag met u so bietjie stilstaan en sê dat maak nie saak waar ons in die lewe staan nie. Maak nie saak of het nou winter of zomer, lente of herfst, of het in die beste tye van my lewe of in die slegste tye van my lewe, en of ek op die bergtoppe van oorwinning of ek in die dale van verlatenheid is. Ons het een opdrag van die Here, een opdrag wat ons moet uitleef. Maak nie saak waar ons is nie.
U sal dalk wonder hoekom ek juist specifiek met u deel in hierdie dag en het thema aan hierdie boodskap sal sit is aanvaar jou opdrag. Dit wat jou toebedeel is. Hierdie het ons nie ontvang van wie ons aardse geboortereg nie, maar ons het het ontvang van wie ons eersgeboortereg as wedergebore kinders van die Here. Efesiërs 2 vanaf vers 8 tot en met vers 10 lees as volg. Wat Paulus aan die Efesiërs skryf, hy sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof en nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Maar hoor nou, wat kom in vers 10? Want ons is sy maaksels. Ek en u is sy maaksels. Geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Hier is iets vir my so mooi saamgevat. Hy begin eerstens met die woorde wat sê, ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus. Was dit nie vir Christus nie, het ons nie hier gestaan nie, het ons nie die geleentheid gehad om ons bediening, ons roeping, ons leven uit te leef in Christus nie. Maar dan sê hy, ons is in Christus geskape tot goeie werke, en God het het so berei, dat het so moet wees. So vriend, waar jy vandag staan, as Christen, as wedergebore kind van die Here, wil ek vir jou sê, God het het so bepaal, God het het so beplan, maar dan sluit hy met hierdie paar woordjies, hierdie skrifie af, hy sê, so dat ons daarin kan wandel. Alles is voorberei, God het alles in plek gesit, en ek moet net daarin wandel. Jesus was en is nog steeds ons leidman, ons intercessor, ons voorspraak, die een waaroor alles vir ons gaan, en sy woorde self aan sy vader was in Johannes 17:4, die tweede gedeelte van die tekstvers, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Die vraag vandag sal eindelijk ontstaan by my en my as kind van die Here, is die werk wat God vir u en my gegee het, al volbring? Iewerster in die besonderse lewe, waarin u en ek geregtigheid het in die Here, moet ons 'n bydrae maak. Ons moet iewerster 'n bydrae lewer tot hierdie aarde. Somtyds vind ons dit vanweë gebede vir siekes, ander kere om te help, ander kere om te ondersteun, ander kere om mense te dra in die tye van hulle emosionele trauma, dat ons daar sal wees om hulle te ondersteun. Ons is nie geskape, luister mooi vriend, net om te lewe en die lewe te geniet nie, dit ook geniet die lewe, maar jy is nie net geskape vir dit nie, jy is geskape deur God met daar die spesifieke toe voor oe, dat jy het 'n taak om te verrig. Ons praat hier meer spesifieke oor die rolverdeling, die bediening, die roeping, die uitlewe van die genadegawes in 'n tyd waarin ons nou is. Ons beleef dit juist nou in hierdie tye, dat ons kom agter selfs, terwyl het ons onder landsregulasies is, en COVID-regulasies nog steeds in lyn en in plek is, vir ons pad vorentoe, dat van tyd tot tyd is daar gemeentes wat moet toemaak vanweë 'n COVID-impak, en dit beteken dat ons mense vir 'n oomblikie voel, dat ons geestes huis is toe. Vriend, ek wil vir jou sê, dit is so, dis nie lekker nie, dis nie smakelik nie, maar dis juist hier toe waar God sy kinders geroep het. Dit is juist hiertoe wat die Here ons met 'n spesifieke doel geskape het. In Efesiërs hoofstuk 2 vers 10, die laaste gedeelte, was dit baie duidelik en ek gaan dit weer vir u aanhaal, geskape in Christus Jesus tot goeie werke deur God so vertrou.
dink so 'n bietjie meer spesifiek. U is juist spesifiek op hierdie planeet en deur God op hierdie tyd geplaas. Dink mooi daaraan. U het nie in die middeleeue in die vroeë 1900s geleef nie. U en ek, die meeste van ons, vind ons vandag op 'n goeie ouderdom in ons lewe en ons lewe in die jaar 2020. Dink so daaraan. Dit was juist God wat dit so bepaal het, dat u en ek, ongeag ons ouderdom vandag, het God bepaal dat ons juist nou op hierdie aarde moet wees. Ons moet juist nou deur hierdie impak gaan, wat die hele wêreld geruk het in sy fondamente. Ons eie gemeente, wat op die afgelope 2 weke deur trauma is met 'n paar van ons geliefdes, wat ons vooruitgegaan het as gevolg van hierdie gevreesde siekte, hierdie COVID-19, wat ons nie eens die naam wil noem nie, maar vriende, ek wil vir u sê, ek het in die week, terwyl dat ek worstel, en sê, Here, dis ons mense, dis ons geliefdes, en ek wil vir u sê, toe besef ek een ding, maar dis hoekom God my hier geplaas het, dis hoekom die Here ons juist nou hier het, want hy weet, ons kan hier die saak ook oorwin, ons kan hier die situasie ook oorkom, ek wil u vandag aanmoedig, deur vir u te sê, u is hier op aarde geplaas met 'n lewensveranderende taak om te verrig, bring verandering in die omstandighede nou waarin u is, in mense se lewens. U het 'n taak om te verrig, dit help nie ons sit op 'n hoopie nie. Die beste voorbeelde van 'n roeping, juist soos hierdie was, toe die Here Jeremia geroep het, en hy vir hom gesê het, voordat ek jou in jou moeder skoot gevorm het, het ek jou geken, maar dan sê, en voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig, en ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Ek wil u sê, en u weet het moontlik, maar ek moet u verfris vir 'n oomblikkie, is dat God het u juist geroep, met 'n oog op 'n tyd soos hierdie, soos hy Esther van oudse, soos een Paulus, soos een Petrus van oudse, ons is vir een tyd gebaan in hierdie aarde, en op hierdie aarde, om juist nou levensveranderende veranderings in mense, en in my eie lewe, my eie bediening te bring. Ons is juist gered, om God te dien. Dis die waarheid wat uitstaan soos 'n paal bo water. Timoteus word geonderrig met 'n wonderlike onderrigting wat ons uit, en Paulus praat met ons. Hy sê, God het ons, hy sê, dit is God wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade wat van ons, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. U en ek, net soos een Jeremia van ouds, net soos een David van ouds, een Daniel van ouds, is na Godse voorneme geplaas en geroep op hierdie aarde. Nie volgens ons eie denken nie, nie volgens ons eie bepalings nie. Ek weet, daar soveel mense in die wêreld waarin ons leef, en ek wil dit vandag onomwonde sê, wat die bedieningsveld van God gebruik, om hulle self te bevoordeel, en alles rondom hulle self bou. Vriend, ek wil vir jou sê, dat God het jou na sy voorneme geroep, na die bepaling van sy koninkryk, en nie volgens jou eie koninkryk nie, nie volgens jou eie reëls en jou eie regulasies nie, maar bepaal deur God na sy eie voorneme. Almal wat gered is, is dienaars van God en moet in die bediening staan. Elke bloedgewaste, wedergebore, gelowige kind van die Here is in die bedienaar van God en staan in die bediening. Daar is party mense, en ek wil dit vandag vir u sê, wat hulle maatstawe so klein bietjie verkeerd het, wat dink dat die bediening is net in 'n spesifieke groep, in 'n spesifieke area, en daar's net spesifieke rolle wat vertolk word. Vriend, ek wil jou vandag sê, bedienaars van die Koninkryk van God, is nie mense wat wag vir een of ander platform, of een of ander geleentheid nie. Hy leef sy bediening uit, oral waar hy gaan. Al is dit langs die straat,
om een oude dame te helpen om een wiel op haar kar om te ruilen. Als zou dit in een winkelcentrum wees, om dalk iemand zijn pakje te vatten voor om net te dragen. Moontlik dalk net die oude achter jou zijn brood te betalen. Moontlik dalk bij je hospitaal instappen voor een zieke te gaan bid. Dalk moontlik voor die medische personeel te gaan bid. Ik wil voor u vandaag zeggen, in die tijd waarin ons leven, het die tijd aangebreek dat kinders van die Here hulle opdracht juist nou sal moet aanvaar, zodat ons kan uitstijgen en kan beseffen dat ons is geroep om God te dien. Ons denk baie keer en ons hoor baie keer dat mense sê, die Heer het my geroep vir sy werke. Ons hoor dat hierdie een het geprofiteer en daai een het geprofiteer en daai een het dit. En ek wil vir u sê, daar is niks fout daarmee nie. Al wat ek vandag vir u vraag, ek hoop dat u gryp daar die roeping aan. Want baie mense denk altyd, as jy geroep is vir die werk van die Heer, dan moet jy een pastoor, een dominee, een of ander leraar wees. Of jy moet een groot sendeling of een evangelie word, een wereldbekende geestelike sanger of een geestelike sanggroep. Jy moet dan die sterkste profeet en die grootste profeet van alle tye is. Jy moet, jy glo met jou hele wese, dat jy moet in die voltydse bediening staan. Vriend, dan wil ek vir jou sê, dis een mythe waarom jy alles bou. Daar is niks fout om jou te beijver met die oog op die beste gaves en jou bediening uit te leef na die beste van jou vermoë. En as dit God het so bepaal het, dat jy in die voltydse bediening moet staan, gaan staan daar, maar leef jou bediening uit, die eindelijke dachte, wat ek vir u wil nalaat, en wat God vandag vir ons wil nalaat, is dat allemaal is bedienaars van God, jy het nie nodig om te wacht vir die geleentheid en die oomblik om achter een kansel te staan, om jou bediening uit te leef nie, jy het nie nodig om op die rade van kerke te dienen, om jou bediening uit te leef nie, luister baie mooi, daar is niks fout met systeme en organigram nie, maar ek wil vir u vandag vertel, juist nou, waar systeme en organigramme nie iets kan bereik nie, is die tyd waar God iets kan bereik, en u en ek moet daar die bediening uitleef, die redding van ons siele is een oproep na diensbaarheid, die oomblik toe die Heere my siel gered het, toe hy my geroep het, toe hy my naam genoem het, toe hy my vergewe het en my vrygespreek het van my sonde, was dit my oproep die oomblik toe ek om aanvaar het, as my verlosser en my saligmaker, wil ek vir u sê, op daar die oomblik toe ek onmiddellik ook opgeroep vir diensbaarheid, ongeag wat my beroep en my loopbaan is, ek wil die vandag skok, dat jy kan moontlik in die voltydse bediening staan, maar nog passief wees, maar jy kan buiten op die hoek van die straat staan en een courantverkoperkie wees, en jy kan jou bediening volkome uitleef, jy kan een petropomp jochie wees, en jy kan jou bediening volkome uitlewe, hoor wat ek hier vandag sê, jy kan dalk moontlik dier die dag onder een watervoertuig le, om om recht te maak en nog steeds jou bediening uitleef, sister, jy kan een van die baasbaksters van jou tyd wees, maar daar ook jou bediening uitlewe, kerk van die Heer, kind van die Heer, ek wil vir u vandag sê, dit is so belangrik, dat ons sal besef dat nie diensbare christene is teenstrijdig met die termes van hulle redding. As jy nie diensbaar is nie, dan buig jy die reels so bietjie, en dan kom jy met die volk in pak uit, waarvoor God jou geroep het nie. Ek herhaal weer, in 2 Timoteus 1:9 sê, hy sê ons is na sy voorneme geroep, in 1 Petrus 2:9 sê, hy sê julle is een uitverkore geslag, een koninklike priester, een heilige volk, een volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig, luister mooi, hy sê ons is een volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom. Hierdie is nie die enigste plek nie. Ek vind dit in my bedieningstyd waarin ek staan. Weet jy hoeveel mense veg vir een ou plekje op een preekstoel? Weet jy hoeveel mense veg vir een positie in een raad? Dan wil ek jou vandag skok deur vir jou te sê, kind van God, dis nie waar jou bediening begin nie. Dit begin lang voordat jy een prediker word. Dit begin lang voordat jy op een raad dien. En dit hou aan jare daarna, vram of enige afgetrede, emeritus predikant of dominee. Hulle sal vir jou sê, hulle werk hou nooit op nie, want God het iets in hulle harte geplaas, wat nie van hulle weggeneem.
geneem kan word nie. Ek sluit af met die woorde in Efesiërs 2 vers 10, wat sê, ons is sy maaksels. Ons is sy maaksels en God het ons in Christus daarvoor berei. Dit was Godse beplanning. Kom ons wandel daarin. Kom ons leef daarin. Vra jyself so klein bietjie die volgende vraagie af. Wat is dit wat my terughou om die roeping van God te aanvaar waarvoor hy my bestem het? En wanneer jy daar die vraag beantwoord, jy wil die Heer of dit werkelijk waar die regte verskoning is. Evalueer of dit werkelijk waar, 'n aanvaarbare antwoord sal wees. Kerk van die Here Christus, sê dit baie duidelik in Johannes 17 vers 4, hy sê aan sy Vader, die woorde, die werk wat u my gegee het, om te doen, het ek volbring. Waar staan u vanmôre? Waar staan u vandag in u bedieningsveld? Wag u vir 'n geleentheid? Nou is die geleentheid. Wag u vir 'n kansel? Ek wil vir u sê, die wêreld moet my kansel wees. Ek kan oral te staan en ek kan bedien waar mense die behoefte het. Sal God ons nie help om by die plekkie stil te staan, dat elke kind van die Here net weer sy opdrag sal aanvaar, sal uitstap, dit sal uitlewe. Nie wag tot die sondag môre of die sondag aand of die geleentheid op 'n biduur of die geleentheid by 'n jeugdiens nie, maar elke dag van my lewe tot eer van die Here. Aanvaar u opdrag. Leef u opdrag uit tot eer van die Here se naam. Kom ons bid saam. Vader, ek het dit gevind in my tyd dat soms voel ons ook moeg. Is ons ook afgemat en weet nie wat môre inhou nie. Somtyds twyfel ons in waaroor is ons hier. Maar Vader, dan het ek ook gevind dat telke male, dan staan ons net weer op en ons aanvaar die opdrag wat u vir ons gegee het. Baie dankie dat ons vandag by u kan stilstaan en kan weet, deur u is ons voorberei om uit te kan lewe die volmaakte wil van ons Vader. Seën ons verder, hou ons diep en dig onder u kosbare bloed, in Jesus naam, amen en amen. Ek wil graag 'n versoek rig aan al ons mense en almal wat hierdie boodskap luister. Kom ons daag nie dinge uit in ons lewe nie. Wees veilig waar u beweeg. Dra u masker. Was u hande. Hierdie is nie om ongeloof te bewys nie. Maar weet u dat die woord van die Here praat spesifiek oor wysheid. En in God se wysheid kan ons nog steeds die oorwinnings behaal. Die krag van COVID word beperk deur die gelowige kinders van die Here. Maar ons weet ook wat sê God se woord oor landsregulasies. Kom ons bly daarby. Mense praat nie en suig nie net dinge uit hulle duime uit nie. Kom ons wees gesond, wees veilig, vermy onnodige siekte, vermy versterk die liggaam en bly onder die bloed van Jesus. Die Here seën u. Totsiens.